Ek kom waarskynlik net. Hy is alweer op sy foon. Laat ek raai, Debbie. Ja, okay. Ja, ek is daar. Ja. Okay, sien jou later. dit was Debbie. Sy en haar band is op die nippertjie genooi om by 'n plek in Centurion te speel. Kom ons skiet almal deur so intoe. Wat sê jy? Jy's nie ernstig nie. Ag, kom aan, dit gaan great wees. Ek gaan pudding saam met my vriende op die dak eet. Maak soos jy wil. Ag, ja. Gaan jy baie vies wees as ek baie? Jy is 'n groot mens, Ys. Onthou net wie se idee die braai was. Sorry, sien julle. Goeie ou. Hy is ook ongelukkige volslae idioot.